julle bekeer. Ek sê vir julle, julle moet julle verkeerde gere laat staan vanmôre. En ek sê vir julle, julle wat nie wil luister nie, die woord van die Here sê, dat as hulle geween wees, en as hulle geknirs van tande wees, daarom sê ek, jy my suster wat daar sit met die hasbek, jy wat geen tande het nie, daar sal supply word vir julle met tande, maar ek sê vir julle sekerlik, 'n geween en 'n geknirs van tande sal daar sekerlik wees.